Goeiedag, groot voorreg vir my om weer saam met jou te kuier vandag. Onthou jy die sonnaarskool liedjie? Toe ons klein was, vir die wat nou al so oud soos ek is, het ons gesing, weet jy nie, jy is die tempel. So, ek wil graag vandag so uit Matteus vir jou ietsie daarvan deel. Kom ons lees saam met Matteus 21. Matteus 21 vers 13 in die boodskapvertaling sê, vir die mense wat verbaas gestaan en kyk het, sê hy toe, gaan lees wat in die skrif staan. Die bedoeling is dat mense my moet kom aanbid hier waar ek woon. Julle het dit egter die by mekaar kom plek van skelms en diewe gemaak. As ek die liedjie van die sonnaarskool praat van ons liggaam is ook 'n tempel. Het iets gebeur by die regte tempel. Mense het ander goed daar gedoen. Die bedoeling van Christus was by mekaar kom plek waar hulle met hom besigheid bedoel. En mense kom en maak iets anders daarvan. Maar as ons nou ons tempel toe gaan, ons eie liggaam, ons eie hart, gees, siel en liggaam, is daar soveel keer goed wat besoedel. Verkeerde gedagtes, verkeerde goed wat ek doen, verkeerde goeders wat ek aanpak. En ek doen dit sonder Christus. En is ek eindelijk besig om hierdie tempel wat eer en lof aan Christus moet bring, ook te kom besoedel. So, die vraag wat ek jou vandag wil vra, wat is daar wat jy miskien uit hierdie tempel uit moet verjaag, moet wegpak, wat veroorsaak dat daar skade kan kom tussen my en jou verhouding met Christus. Gaan maak 'n bietjie skoon, gaan maak 'n bietjie tyd saam met Christus, net om te kom Heilige Gees, kom maak my rein, kyk of daar iets is wat nie daar moet wees nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons het so nodig om ook hierdie tempel van ons as 'n offer, lewendige offer voor U te bring, sodat U in en deur ons verheerlik mag word. Dankie dat U ons help en lei deur die Heilige Gees in Jesus naam. Amen. Ek sien jou weer môre saam met ons te kuier, saam met die woord van die Here. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.